Goeienaand my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir elkeen te kan bid na nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus. Vader, baie baie dankie dat ek vir elke boetie en sussie kan bid vanaand. Liewe Here, baie baie dankie vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Dankie vir U hand oor ons en dankie dat U oor ons gewaak het, Here. Baie baie dankie vir alles wat hierdie dag opgelewer het, Vader, wat ons kon doen, waar ons ook al was. Dankie, liewe Here, dat ons vanaand kan getuig dat U elke tree met ons was. Vader, ek bid vir vanaand, vir elke boetie en sussie wat kan gaan slaap. Bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Ek bid dat hulle nagrus soet sal wees. En Vader, mag U hand van kalmte oor elke een wees vanaand. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en ook so in hulle gemoed. Vader, my gebed is dat wat daar ook al is wat hulle wil hinder om te slaap vanaand, dat dit sal verwyder word in die naam van Jesus. Ek bid, liewe Here, en ek lê alles voor U neer wat vanaand my boetie en sussie se slaap wil steur, dat dit geen impak sal hê nie. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid ook vir elkeen wat werk vanaand. Weer eens loof en prys ek U, liewe Here, dat U met elke een van hierdie mense is. Liewe Here, dankie vir dit wat hulle opoffer. Liewe Here, om te kan sorg vir hulle families en so hierdie aand te werk. Ek bid dat U hulle sal versterk en ek bid dat hulle sal krag en wysheid hê in hulle werk, Here, en mag hulle net hulle beste doen en gee in Jesus naam. Ek bid in Jesus naam ook, Here, dat U ons sal beskerm deur hierdie aand en vir elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Wees geseënd elkeen.